Goeienaand, dis donderdag aand, ons is weer terug. Jammer oor verlede week, maar ek nou alleen moes wees en vooraf nog opneem, maar ons was regtig vas gewees. Ja, in hierdie stadium gebeur alles teen 'n spoed, maar goeienaand. Dit is lekker om weer saam met julle almal te kuier op hierdie donderdag aand en ek dink net ons is almal so dankbaar vir die reën en die heerlike weer wat ons oralste het. Party dae is mense nou nie seker moet jy nog 'n baadjie aantrek en of is gaan dit nou 'n sonskyn dag wees nie. Maar ek dink net ons almal geniet dit in hierdie stadium ontsaglik baie. So dit is so lekker en sommer net lekker so laat weet ons bietjie daar by julle waar julle ook al woon. Hoe lyk die weer daar? Het julle ook lekker reën gehad? Party plekke spoel weg en maar ander by ons by die kerk blom die blommetjies so ontsettend mooi. So dit is eintlik so lekker om te sien hoe die weer, hoe die reën het eenvoudig kom en die grond versorg en ander suurstof inplaas. So baie welkom aan elke een van julle. Ek kan nou self hier opkom, kan net. So het jy nou gesê die kerk blom. Ja, die kerk blom. Die kerk blom. Ja, dit is lekker weer. Dit is 'n tyd vir groei. Ek dink ook in 'n mens se eie lewe dat jy weer ook daarna sal kyk. Ja. Ons is gewoonlik hierdie tyd van die jaar wat 'n mens ook nuwe voornemens het. Ja. Want jy sê byvoorbeeld ek gaan sekere goeders doen. Ja. Hallo Simon. Ons klein boertjie wat boer op die oomblik en hy's op trekkers en gesaai en ag hy geniet dit so. Dit lyk so lekker met wat jy besig is. Dan Charlotte, baie welkom, lekker om weer saam met jou te kuier. Annetjie Leroux, Annetjie Kokemoer, Trudy, baie welkom, lekker om met julle saam te kuier. Erna, goeienaand. Erna, ek hoop jy kom reg met iemand wat vir jou kan help. Ek sien jy het hulp gevra vir die naal, so ek hoop regtig jy het reggekom daarmee. En dan dink ek is die ouens op wat ek nou nog nie mooi kan sien nie. Trudy de Wison, dis Annelie Kokemoer. Ja, Annelie Kokemoer. Ja. Wat ek verkeerd gesê, maar goed. Annelie, baie welkom. Lekker om met jou ook. Uit die warm noorde, het dit daar gereën daar? Het dit daar gereën? Want hier reën dit heerlik. Lee, lekker om met jou te gesels. Ag, sies toe. Simon sê hy het goed gesaai vandag. Dis so goed. Ons sien vir jou amper, Simon. Ja, lekker om met almal saam te kuier. Daar sê hy. Sover wat ek kan sien wat op is. Daar is ander name, maar ek kan nie sien wie hulle nie. Maar baie welkom aan elke een van julle. Is eintlik so lekker om saam te kuier weer vanaand. En ek dink juist vir hierdie tema en hierdie tyd waarin ons in beweeg, hierdie seisoen waarin ek dink almal in beweeg. Ek dink dis ook 'n seisoen waarin 'n mens partykeer bekommerd is oor goeders en dis nou juist waaroor ons tema vir vanaand gaan. So, ja, ons is maar bekommerd. Ek wil amper sê dis ons aard om bekommerd te wees. Ons moet nie alles net afmaak om te sê ons is maar mense en daarom is ons bekommerd nie. Ek dink daar is definitief goed wat bekommernisse hoër skuif. Ons is bekommerd oor ons kinders natuurlik. Ons is altyd bekommerd oor die toekoms. Die uitdagings wat 'n mens het in jou eie omstandighede, uitdagings by jou werk. Hier by ons in Rustenburg, die einde van die jaar, is daar 'n klomp mense wat weer afgelê word. Mens kan net dink wat se bekommernis daar in daai huise tans is. Mense wat 'n operasie moet ondergaan. Wat 'n bekommernis, gaan dit werk? Gaan dit goed gaan? Al daai vrae wat maar deur 'n mens se kop gaan. Ja. Goeienaand Mike. Lekker om ook vanaand weer hier te hê. Ek hoop dit gaan goed daar in die Kaap. Het in die week gehoor iemand sê dis maar koud en winderig nog daar, maar lekker om ook vir oom hierso te hê. Ja, ek dink bekommernis is iets wat sommer net skielik so insluip in 'n mens se lewe in en ek soos iemand eendag gesê het, 'n mens gaan eintlik soms net nog gaga by iemand 'n koffietjie te gaan drink en as jy kom kry, dan sit jy 3 ure later nog steeds daar, want jy het net 'n behoefte om ontslae te raak van hierdie dinge wat 'n mens se hart eintlik vasvang. En net vir iemand te kan vertel waaroor is jy bekommerd en 'n boer wat bekommerd is oor die lande en het hy te laat begin of het hy te vroeg begin. En ja, soos wat jy sê, hier waar ons in Rustenburg sit, het ouens baie briewe gekry op die oomblik
en niemand weet meer hoe lyk hulle môre nie, en al hierdie goeders, want hoe betaal ek die rekeninge, hoe gaan ek kos koop, vanoggend kom daar iemand by die kerk aan, sy het alles verloor, en dis so 'n reuse bekommernis oor ons. Mens bekommer jou oor die een wat bekommerd is, omdat jy net besef, hoe voorsien 'n mens in al die behoeftes? Ja, en dan is die vreemde nou in Matteus 6, kom Jesus na mense wat se omstandighede ook nie goed is nie. Ja. En hy sê vir hulle, moet julle nie bekommer nie. Ja. Dit maak amper nie sin nie, né? Ons wil amper protesteer en sê, Here, maar ek ken nie ons situasie, ons kry swaar. Ja. Ek ken my eie situasie. En dit is so, as jy sê, mense is bekommerd oor mense wat alles verloor het, die brood, die winkel gee nie vir net brood nie. Nee. Die munisipaliteit bly nog steeds water en lig te hef. Dis so. En partykeer verkeerd ook, maar dit gaan nog steeds aan. So, wat wil die Here eintlik vir ons sê, as hy sê, moenie bekommernis nie? Ek dink bekommerd wees nie. Ek dink die heel eerste ding is om te sê, die Here erken ons bekommernis. Hy maak dit nie sommer maar net af nie. Hy praat met ons oor dinge wat ons gedagtes vul, wat so deel is van ons lewensgang. Hy sê, ek weet van jou brood en botter probleme. Ek weet wat vir jou van lewensbelang is. Ek verstaan dit. En in jou situasie, hier is wat ek vir jou wil sê. En dit klink amper of die Here 'n goedkoop droom wil verkoop, want hy praat van voëls en van blomme, asof hy van 'n baie mooi idealistiese plek praat. Maar dis nie wat hy wil doen nie. Hy wil eintlik vir ons sê, kyk, hier's 'n kontras. Die swaar las van jou lewenskommer, dit lê voor jou, wat in kontras staan met God se versorgende, bevrydende liefde. En hy wil amper vir jou vra, wat is vir jou die grootste? Jou bekommernis of God? En kom ons erken dit maar, daar is dinge in ons lewe wat ons bekommer. En van ons word tot raserny toegedryf deur bekommernis. Daar is goed wat 'n mens laat wakker lê, en dit is nie altyd sleg nie. Ilana wat haar visum gekry het, was waarskynlik die hele nag opgewonde en het eers 6 uur gaan slaap, want hier's nou 'n klomp goed wat sy kan doen, né? Ja. Maar daar's ander goeders waaroor jou bekommer. Ja, want skielik was daar vir haar 'n verligting, nee. Dis so, en sy het 'n uitkoms gesien. Dan hardloop die adrenaline. Ja. Maar met bekommernis is dit dieselfde. Jy kan die hele nag wakker wees. Ja. En weet julle wat? Jy het niks verander in die situasie. Nee. Maar as jy in die nag wakker lê. Jy het net wakker gelê. Nee, jy kan niks daaraan doen in die nag nie. Nou bekommer ons, en ons is so, ek self bekommer my in die nag oor dit. Maar eintlik kan ek niks daaraan doen nie. Ja. En as mense eintlik op 'n plek waar jy sê, maar okay, ek moet hierdie vir God gee. So, die Jesus sê, as bekommernisse jou so oorval, dan sien jy nie meer die voëls en die blomme raak nie. Nee. Dan word jy nie meer deur die wonder van God se skepings mag aangegryp nie. En kyk jy eintlik by die Skepper verby. Die ou wat Psalm 77 skryf, het dit ook so gedink. Hy sê, hy kon alles verwerk, behalwe die feit dat God nie daar is wanneer hy onverwag nie. Wat ons nie vanaand wil doen nie, ons wil nie vinnige antwoorde gee nie. Ons wil nie mooi trooswoorde of die beste teologiese verklaring gee vir jou situasie nie. Want eenvoudig ons kan nie. Nee. Job het baie gesukkel met bekommernisse. Sy lewe was oorheers deur pyn. Hy het dikwels die waarom vraag gevra. En dan neem God hom op 'n uitstapie in die natuur. Die Here antwoord eintlik nie sy vrae nie, maar hy wys hom die heerlikheid en die sorg van God. En hy leer, God is in beheer. God pas my op. En dis waaroor dit gaan.
Dit gaan nie, hoor mooi vanaand, dit gaan nie dat jy moet antwoorde kry op jou kwelvrae nie. Want môre gaan jy weer nuwe vrae hê. Dit gaan nie eens daaroor dat jou omstandighede so moet verander dat dit vir jou vrede bring nie. Want môre kan jy weer in ander omstandighede verval. Berusting lê in die feit dat God daar is. Dat hy my Vader is, dat hy sorg, dat hy nuwe krag gee. Ons ken dit, ons ken dit ons nou al van lankal af. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy gee my vrede, hy gee my nuwe krag. En nou sê Jesus, God wat omgee vir gras wat môre verlep en doodbrand. Hoeveel te meer sal hy vir jou sorg? Die skrywer van Psalm 77 het dit ook ontdek. Toe hy begin dink oor God, toe hy net so 'n bietjie wegkyk van sy omstandighede, en hy God se verlossingswerke sien, toe weet hy, God is groot. God is daar, God is in beheer. Ja, en ek dink is op daai plek te kom om te sê, maar ek vertrou God vir vandag. Dit wat God gee vir vandag sorg hy vir my. En ek dink soos wat die blomme in die veld, en ek het so gedink aan Namaqualand byvoorbeeld, as 'n mens daardeur ry, in die somermaande daardeur ry, is dit absoluut net die grasvlaktes, en dan wanneer jy hier in die lentemaande daardeur, dan blom alles en God sorg. Dis absoluut God se natuur en God se tuin, en dis hoe God eintlik, ons is God so kosbaar, ons is vir hom so belangrik, dat hy vir ons sal sorg. Hy het ons uitgekies. En dis regtig om ons vertroue daar te plaas, en dis soos wat jy nou gesê het, mense het hierdie een kant van vrees en vertroue, en geloof en onsekerheid, ons wissel altyd so half tussen dit, en eintlik is dit dan nou net om hier te kom waar ek sê, maar ek plaas net my fokus op Jesus, en hy wil vir ons leer, en hy wil saam met ons hierdie geloofspad stap eintlik. Ja, kyk, bekommernis gaan mos nou oor die toekoms. Ja. So, eintlik, bekommernis is om die toekoms te oordink. Jy dink meer daaraan as wat jy eintlik moet dink. En nou word jou emosies betrokke, en jy het 'n angstigheid, want jy oorvoel ook dit wat vir jou voorlê. En dan skep die brein mos al hierdie scenario's, al hierdie moontlikhede wat kan skeefloop. Het jy al gedink, as die kinders bietjie laat is, en hulle moet eintlik 10 uur ingeklok het, en dis nou 10:10, dan begin jy waansinnig dink oor waar is hulle, wat het jy gedoen, en jy eindig amper by die begrafnisondernemer, want jy oordink al die scenario's wat kan verkeerd loop, en ongelukkig speel jou liggaam nou nie saam nie. Want jou liggaam begin swaar kry. As jy die hele nag deur nie kon slaap nie, of moeilik geslaap het, dan gaan jy volgende oggend opstaan, jy gaan voel jou lyf is seer, jou nek is seer, jy was die hele nag angstig, bekommerd, jou brein het nie afgeskakel nie, en nou is jy nog moeg ook, jou energie is weg, om dinge te doen, en jy is vasgevang in hierdie bose kringloop, wat net aangaan en aangaan. En eintlik, iemand het eendag die mooi ding geskryf, hy sê, ek gee in die aand, voor ek gaan slaap, om my bekommernisse vir die Here, want ek weet, hy gaan wakker wees. So ek gaan slaap, hy kan wakker wees, hy gaan in elk geval wakker wees. Ja, dit is so mooi, want dit is eintlik soos om te sê, wanneer ek bekommerd is so wat jy net gesê het, ek gee daardie bekommernis vir die Here. So God kom en hy vang eintlik hierdie bekommernis van ons, wanneer jy nou eintlik daar lê, en hy hou dit vas, want hy weet van môre. So dit waaroor ek môre bekommer, God weet dit alreeds. Ja, juist daar in Matteus 6, sê die Here dat ons nie klein gelowig moet wees nie. En klein gelowigheid sou beteken, ek erken dat ek 'n hemelse Vader het, maar ek leef asof ek 'n weeskind is. Ja, dis mooi. Ek is so bekommerd, ek is in hierdie storm, die disippels was ook in 'n storm, en hulle vergeet Jesus is saam met hulle in die storm. Klein gelowigheid is om te sê, ek glo in God, maar ek probeer self alles te doen. Ons moet ons oë hou op die Here. Geloof is om te sê, God is daar.
My omstandighede is dalk nie goed nie. Maar geloof is om te vertrou. Geloof beteken natuurlik nou nie ek met my hande vou en die Here gaan uit die hemel alles laat reën nie. Nee, geloof is ek moet ook my deel doen. Maar nou doen ek dit met die wete dat God saam met my is. Ja, so ek behou my fokus, ek gee dit vir hom. En ek eintlik met 'n mens terugkyk en 'n mens moet onthou in die tye wat God ook vir jou die deure oopgemaak het. En ook daarin 'n verandering gebring het, want daardie herinner ons dat hy eintlik ook gesorg het. En dit bou weer 'n mens se geloof en jou vertroue. Ja. So eintlik is dit nodig dat 'n mens 'n bietjie 'n gebedsjoernaal of so ietsiekie byderhand hou, dat 'n mens aantekeninge kan maak en sê, maar hier het God vir my gesorg. En omdat hy daar vir my gesorg het en hy deurgekom het, kan hy dit weer doen. Ja, en daarom moet jy met die Here praat oor jou bekommernisse. Gebed maak jou bekommernisse kleiner. Om heeltyd angstig te wees en bekommerd te wees, maak jou bekommernisse meer. Dis eintlik gebed in reverse. Omgekeerd. Terwyl gebed bring baie keer mos nou vrede, want jy gee dit mos nou oor vir die Here. Moenie dink jy verloor beheer oor jou situasie as jy met die Here oor jou saak praat. Dis eintlik so mooi, nee, om te weet, want dit gee vir ons sekuriteit. Is in die wete dat ek het nou vir God gegee en dit is in God se hande. Ja, ons het altyd hierdie geneigtheid, ons gaan al dit gou weer terug. Ons doen. Nou, as ons van ons knie af opstaan vir die wat nog kan opstaan en bid en so aan. As jy opstaan, dan vat jy dit sommer weer raai pakkie en nou gaan ek hom weer saamdra. Jesus vra in vers 27, wie kan jy, as jy bekommerd, gaan jy 1 enkele uur van jou lewe verleng? En eintlik sê hy nee, en ons ken ook daai antwoord. Ons weet eintlik bekommernis en stres en al hierdie goed maak eintlik net ons lewens korter. Ja, en wanneer ons bekommerd is, sien ons eintlik 'n negatiewe uitkoms. Ons sien nie dat God in daardie bekommernis teenwoordig is nie. Ons wag eintlik dat dit 'n slegte uitkoms kan wees. En ek dink as ek lees van David Jeremia wat gesê het, bekommernis is geloof in die negatiewe en vertroue in die onaangename. Eintlik half die sekerheid, maar hier gaan 'n ramp nou kom. En dan eintlik is bekommernis 'n oortuiging van nederlaag. So ek sien nie die oorwinning nie, ek sien nie dat Jesus hierin is nie. Ek sien nie dat hy sorg nie. So ek dink bekommernis, mens moet eintlik jouself afvra, bou bekommernis my op of breek dit my af? En ons almal sit in daardie situasie. Nie een van ons kan ons almal sit daar. Dit bou nie die kwaliteit van ons lewe nie. Nee. Dit maak ons miserabel en maak almal om ons miserabel. Dis reg. En dis nie dat Jesus nou hier sê don't worry, be happy. Nee. Dis nie wat hy sê nie. Nee. Hy sê gee jou bekommernisse oor aan die Here. Want hy is bewus van jou stryd. Ja. Hy sê ook in daai gedeelte, jou hemelse Vader weet wat jy nodig het. En dan gebruik hy die voorbeeld van, het jy nou al ooit die voëls van die hemel? Hulle maak nie by mekaar in skure nie. Het jy al 'n kraai met kommerplooie gesien? Nee, ons het nie. Want ons hemelse Vader sorg vir hulle. Die plante in die veld, die blomme in die veld. Ons hemelse Vader sorg vir hulle. So as ons hemelse Vader vir hulle sorg, hoeveel te meer gaan hy nie vir jou sorg. En jou hemelse Vader weet wat jy nodig het. Vers 32 sê tog, julle hemelse Vader weet dat julle dit alles nodig het. Voordat julle dit nog van hom gevra het. Maar bly vra, bly jou bekommernisse vir hom gee. Want agter die voëls van die hemel en die blomme van die veld en jou lewe staan 'n versorgende Vader. En dan sê hy ook, leef eendag op 'n slag. Moenie dat jou verlede jou so inperk, dat dit al jou energie uit jou uitsuig nie. Dat jy nie kan dink jy kan vorentoe gaan nie. Moet ook nie dat jy die toekoms, jou bekommernis oor die toekoms, jou lewenslus en jou energie steel. Dit gaan maak dat jy nie kan vorentoe gaan nie. En dan sê hy in vers 33, hierdie woorde wat ons ken, wat ons sing, beywer julle altyd eers vir die koninkryk van God en vir sy wil. So hy sê daar is 'n bepaalde volgorde. Die koninkryk van God, dit wat vir God van belang is, en dan my begeertes, gaan oor prioriteit. Dis nie dat jou goed vir die Here onbelangrik is nie,
Maar wanneer jy die koninkryk eerste stel, dan val al jou goed ook in plek. Dit is eintlik asof Jesus hy hier 'n ruil voorstel. Hy sê, beywer jou vir die dinge van God, en ek sal my beywer vir die goed waaroor jy worry. Ja, dit is eintlik mooi, né? Ja. So is eintlik 'n keuse wat 'n mens daagliks maak, is om te sê ek rig eerstens my oë op God, ek rig my oë en ek vertrou dat die res net eenvoudig gaan inval. En dat ek daardie bekommernis van hom kry. So dis eintlik 'n daaglikse keuse wat ons Dis 'n daaglikse keuse want ons het 'n klomp opdragte, né? Ons moet die sout vir die aarde wees, Ja. die lig vir die wêreld. Ja. Ons moet genade gaan bewys. Ons moet ons vyande lief hê. Ons moet vrygewig wees. Ons moet vergewe. Ja. Maar as al jou energie uitgesuig is deur bekommernis, kan jy nie een van daai goede nie. Ja, is so, né? Dan staan jy eintlik stil en gaan jy eintlik agteruit Ja. in jou lewe met God. Ja. En uiteindelik moet ons net vir onsself sê, miskien moet ons dit sê, hoe belangrik is jy vir die Here? Baie belangrik. Want as ek gaan kyk byvoorbeeld na Hebreërs 2 vers 16, dan sê hy's meer oor jou bekommerd as oor die engele. Ja. Dis 'n groot skrif. Dis Dis 'n groot skrif wat jy in jou kop moet maak. Dit is groot. Ja. Hy is meer bekommerd oor jou as oor die engele. So, hy wil hê jy moet leef, jy moet werk, jy moet rus in sy genade en in sy sorg. So, hoe kan ons daarby uitkom? Dink eenvoudig. Gaan kyk weer na die blomme van die veld. En as jy 'n verkyker het, haal hom uit. En kyk na die voëls van die hemel. En dan weet jy, God sorg vir hulle. Ja. Hy gaan ook vir my sorg. Ja. Hy gaan al my môres, gaan hy ook onderhou. Ek hoop dit help vir julle. Ja, ek dink ons moet 'n bietjie geloofsverklaring maak en jy kan dalk kies een van hierdie wat ek gaan lees, kies en sê maar dit is wat ek in geloof verklaar vir die volgende week. Ek kies geloof bo bekommernis. Ek vertrou my hemelse Vader wat weet wat ek nodig het. Ek glo hy voorsien op sy tyd en op sy manier. Ek word raak gesien. Hy ken my en ek dink daardie Psalm 8, hy het my met eer en heerlikheid gekroon en dis hoe belangrik ek vir hom is. So ek is waardevol en ek is geliefd want hy het my lief. En ek rus in sy trou. En baie van julle het is geweldige siektetoestande en goed wat met mense gebeur. En ek dink in jou omstandighede, ek vertrou die Here vir hierdie genesing. Ek vertrou dat die Here my pyn gaan verminder. Ek dink net ons kan, dis wat ons kan doen. Ons kan net daardie tipe verklaringe maak. Ek vertrou die Here dat hy saam met my in hierdie omstandighede is. Hy ken my en hy versorg vir my. Al lyk jou omstandighede hoe moedeloos. En al lyk dit vir jou asof daar nie 'n uitkoms gaan wees nie. Ons het sulke pragtige getuienisse al op hierdie groep gehad. En hoe die Here net gesorg het en hoe die Here deurgekom het in omstandighede en situasies. So gaan kyk terug na daar waar God se die Here vir jou oopgemaak het en waar jy in geloof gestaan het. Gaan staan weer in geloof saam met hom. En ons almal staan voor daardie uitdagings. So maar vertrou hom absoluut daarvoor. Lucy, lekker om jou ook hier te. Ja, ek dink jy's sulke mooi. Lee sê die Here sorg vir ons almal. Mike sê ook kyk die lelies van die veld met hulle skone klere. So hier's pragtige en ek dink ag my so mooi is as julle mekaar so groet en ook sê ons bid saam vir julle persoonlik. Dis wonderlik om ook te sien dat ons as 'n gebedsfamilie, ek sê al oor ons is 'n selgroep, ons is 'n aanlyn selgroep wat vir mekaar bid en vir mekaar sorg op 'n manier en mekaar ondersteun en dit is vir my baie mooi en julle ken nie eers almal mekaar nie, julle het mekaar nog nie spesifies ontmoet nie, maar Jesus is die een wat ons saambind. Absoluut. Absoluut. Ja, so, maar kom ons bid vir mekaar. Ja, Here, dankie dat ons kan weet, U sorg vir ons, U pas ons op, U hou ons vas. En ons bid dat U in besonder ook vir Lee, vir Anel, Christo en Charlotte,
Martin, Rensja Krause, ons 2 Charmynse vir Christof, net weer sal vashou, net weer sal verseker van u liefde en u genade ook vir hulle. Raak ook vir hulle aan, Here, dat hulle gesond sal wees. Ons sê vir u dankie dat Tannie Susan de Plooy se operasie goed afgeloop het, dat sy uit die intensiewe eenheid is, Here, waar nou ook 'n proses van behandeling voorlê, bid ons dat u ook daar op daardie hoë ouderdom van 90 steeds met haar sal wees. Dankie ook vir Annelien en vir Pieter en Marina de Vos en Marinda Leroux, Marno Breed en Isak Jonker. Ons eer u vir hulle elkeen. En ons bid, Here, raak hulle aan. Ons sê ook vir u dankie, Here, vir klein Aaron Marcus. Hy wat 6 jaar oud is met Gillian berei, dat hy nou al vir 2 ure 'n dag by die skool kan wees en dat hy so sy lewe weer hervat. Ons eer u absoluut daarvoor. Ons bid vir Martin en Erna Pelser. Dankie, Here, dat ons kan weet dat u ook met hulle is en u sien, ons weet ook van hulle versoeke en hulle omstandighede en ons bid dat u ook daar sal ingryp steeds. Dankie ook vir Johan van Rooyen en Niels van Rensburg, vir Lucy, vir Russell en Joan van der Berg en Kobus van Sail. Ons bid, Here, dat u in elkeen van hulle se omstandighede ook dit sal bring wat hulle so nodig het. Ons huil ook saam met Susan oor die afsterwe van Hein Weiburg. En ons bid, Here, dat u ook met daardie familie sal wees. Dankie vir Mike, hy wat ook so deel is van ons familie hier. Ons bid ook vir hom en vir Marit Klaasen en Elsabeth Pieterse, en Eben Kloppers en Linda Vermeulen. Dankie, Here, dat u ook vir hulle versorg en ook waar hulle moet genees, dat u ook met hulle sal wees. Ons bid vir Alet Swanepoel en vir Angelies Botha, vir Magda Huiser, dat u ook vir hulle sal versorg, waar hulle ook op 'n plek is wat nie vir hulle goed is nie. Dankie dat ons steeds kan bid vir Adele Marx, Trudy de Wison, vir Letty en haar skouer, Tannie Nora, Andries Pretorius en Klein Leon en Antigog. Here, opnuut plaas ons hulle net voor u en ons bid dat u ook met hulle sal wees, ook in hulle stryd en ook in hulle siekte, en dankie dat daar ook by van hulle al beterskap is. Ons bid vir Jacques Willemans, Here, ook wat 'n operasie moet kry of gekry het, dat u ook vir hom sal versorg en dat hy goed sal herstel. Dankie dat ons kan bid vir Ingrid Keiwood en Tannie Audrey en Nicoline Tommy en Anandi en Marie en Vash van der Merwe. Here, opnuut gee ons hulle net weer vir u. So ook vir Willem, en ons bid, Here, dat u vir hom deure sal oopmaak en dat daar geleenthede na sy kant toe sal kom. Ons bid vir Linda en vir Isak, ook waar hulle ook weer moet opstaan en aangaan. Ons bid vir hulle besigheid. Dankie dat ons steeds kan bid vir Christo en Annelie en Oom Botti en Leni Molet, Marita, Belinda en Daniel. Dankie, Here, dat ons weet, u versorg hulle. Ons bid ook vir Esther Mouton, vir Annelie Kokemoer. Dankie dat ons ook vir hulle kan bid vanaand, dat u ook vir hulle sal versorg. Ons dink in hierdie tyd van die jaar ook aan ons kinders en elke student wat ook eksamen skryf. Ons bid, Here, dat dit ook goed sal gaan en ook waar bekommernisse hoog is, dat u ook vir hulle sal voorsien. Ons plaas hulle, elkeen wat skryf, ook in u hande. En ons doen dit in Jesus se naam. Amen. Ja, amen en amen. Tot volgende week. Ja, ons sal volgende week weer op ons pos wees. Ja. Mag die Here julle seën. En gee my raai bekommernisse vanaand net so by 9:00. Dan pas jy dit net oor, dan gaan klim jy in die bed.
Lekker aan vir slaap. julle. Mooi loop. Totsiens. Totsiens.